At the time of the Northern Areas Uprising in 1990, you were a photographer at the then Evening Post. Tell us what you've experienced during that time of the uprising. Ek wil antwoord if you say that this is eintlik hartseer. Ek weet nie, ek skryf dit nie glad nie goed dan. Nou, die donderdag nee, was dit erg gewees in my. Die stress het my liggaam so kom en ek het my senior Jacob gesê hy dit. I can't take it anymore. My body was voel ek het gevoel ek soos iemand wat gebrand is. Dis ek was heavy gestres want baie van die ouens nee, as jy hulle afneem, dan gaan jy mos in die koerant insit. En dan kan jy ons terugkom. Ek het 'n familie. Ek meen ek is in Boysen Park gewees nog uit en jy moet dink aan jou familie ook. Is jy goed mense afneem wat toe verkeerde goed aanvang. En daai mense kan terugkom na jou toe môre en sê jy dis deur jou wat ek in die tronk sit vandag. Want is deur jou foto wat jy daar gepubliseer het wat ek vandag in die tronk sit. En dit was die begin ding wat stres op my vat. As jy ek was nie so bekend in die Northern Areas soos hy dit nie. En hoe ek het vir Oosterling gewerk. En 1990, die 1st of July, het ek begin by Evening Post werk. En in die maand was July, was August, dis wat het gebeur. En was vir my eindelijk, in die ene kant was het goed vir my wat hy goed gebeur het, om my baas te wees, ek kan die job doen. Versaai my doen. Die ding het die rechte tijd gekom vir my, om my baas te wees, ek kan die job doen. Maar as jy agterna in die ding inkyk, nee, dit was vir my goed gewees. Maar as jy kyk in die algemeen, in die gemeenskap daai kant, wat het hulle uitgekry? Niks. Niks. En in terme van die mense wat dood is, baie mense het byvoorbeeld onskuldige sterwe. Ja. Sosiale mentorse man. Ek, Treiber Netlingse pa. Treiber Netlingse pa. Denk jy, sal justice wees vir hom? Nou, weet, was daar ooit justice vir hom? En sorry dat ek nou oor die politiek gaan praat. En ons breinmense is klomp draadsitters. As jy gekies word, dan vergeet jy waarvan jy kom. Dit was 'n baie tense ding gewees. En is, vir my is die, wys my, wat het ons mense gekry daaruit? Niks. Ons het niks gekry nie.